Asai, welkom hier so by Jamika, die 14de Julie hou hulle veiling daarso by die Bullring in Davel. Ons gaan bietjie by Christian uitvind wat hy dink van die pakkie bulle wat aangebied word. Hy is die bemarking bestuurder, né? Of die bemarker vir die veiling. Vir die veiling, Vir die korrek. veiling. Ons gaan bietjie by hom hoor wat sien hy uit en jy? Wat staan hier agter ons? Hoe gaan dit? Goed, jy, Tinus. Baie goed, dankie. Toe ek hier instap, toe sê jy vir my, die bulle lyk nog beter as ooit, beste aanbieding. Ek dink is Jamika se beste aanbieding. Ek is nou al die laaste 12 jaar betrokke, so ek dink dit is nog die beste aanbieding van Jamika. Wat dink jy in die kudde het so in die laaste paar jaar regtig begin uitstaan of verbeter? Waartoe wat sien jy wat vir jou regtig verbeter het? Ag ons die manne teel maar om 'n speenkalf te teel, so die vleis op die bulle, die diepte, die lengte het baie verbeter. Die mark wat ons beweeg, teel ons maar speenkalvers en dit is wat gewig gee en kwaliteit. So ek sê vinnig loer en begin ek sien dat ek onthou eers keer toe ek hier aankom, ek kan nie lekker lank onthou nie, dalk moet 'n Janko vir my help. Ek dink is al 5 jaar, so 6 jaar terug. Hulle het bietjie korter gekom, hulle is bietjie korter op die been. As ek kom so kyk, hierso staan nou 'n pragtige jong bulletjie agter ons, easy fleshing. Ons begin hierso bulle wat lekker vroeg vet aan sit en hulle lyk 'n bietjie, hulle is bietjie korter op die been. Daar sê ons op die Hoëveld hou van die korter op die been, vroeë ryp tipe beeste. So dit pas ons omstandighede op die Hoëveld. So dit is daardie tipe waartoe die kopers beweeg en ons wil graag teel wat die kopers wil hê. Ja, dink as nog 'n ding as jy bystap, dan sien jy ongelooflike skrotum grootte. So ek weet nie of dit 'n minimum grootte is op die plaas nie, maar dit lyk of nogal dit iets is wat deel is wat kom saam met testosteroon kom en saam met hulle seleksie kom. Dis waar, ja, en die skrotumgroottes het maar direkte korrelasie met vrugbaarheid. En dit is maar die eerste ding waarop ons keer is vir vrugbaarheid. So dit loop maar hand in hand. Groot ding van so 'n veiling, as jy nou vir Janko hulle ken, daar's nie niks, daar's nie draaitjies en dingetjies en storie nie. Hulle verkoop 'n veld aangepaste dier vir jou. En is jaar op jaar dieselfde mense wat terugkom. Dink jy dis een van sy sterkpunte vir hierdie stoete? So dis die mense weet hulle koop, hulle weet hulle kry en daar's niks geflaf nie, daar's niks gestories nie. Nee, definitief. As jy kyk na die mense wat elke jaar terugkom en daar's baie kliënte wat al vir al 13 veilings bulle gekoop het en dit bewys net weer eens van kwaliteit wat in die kudde huidiglik heers. As ek so nog sê nog sê is dan is daar een of twee bulle wat jy voel ouens regtig na die stoetouens ook kan kyk, of dink jy is maar meer kommersieel? Nee, hier's definitief 'n paar beproefde bulle wat Janko al reeds gebruik het en wat van hulle kalvers ook op die veiling of van die bulle op die veiling gaan wees. Wat hulle al redelik goed gebruik het in die kudde en wat hulle nou beskikbaar stel vir die mark daar buite om ook van hierdie goeie genetika te kan inkoop. Chris, baie dankie vir jou tyd. Dis altyd so mooi bulletjie vir ons reg staan. Gewoonlik is die lelikste iemand wat kom by staan. Maar ja, sterkte vir julle voorbereiding op die veiling en sterkte met die pad vorentoe. Baie dankie, Tinus. Sterkte vir julle. As jy sien jy by die Jamika veiling daar by Herbertse, maak seker jy mis nie uit nie. Ons het vir jou al die details die jy nodig het net hieronder.